Staan op. Levitikus 19 vers 32 sê: Vir 'n grysaard moet jy opstaan, eerbied betoon aan 'n bejaarde en ontzag hê vir jou God. Ek is die Here. In Bybelse tye is baie meer respek betoon as vandag. Waar jeugdigheid en innovasie vandag beklemtoon word, het dit in antieke tye min punte getel. Die ouer geslag was die leiers, met die oudste man die hoof van die familie. Die ou maniere van doen het gewig gedra, want dit het die toets van die tyd deurstaan. Besondere respek is dus aan seniors gegee en aan meerderes en hooggeplaastes oor die algemeen. Dis ook 'n baie duidelike Bybelse opdrag. Staan dus op vir grysaards, soos die Bybel sê, om te groet of om jou plek aan hulle af te staan. Skenk aandag aan wat hulle sê, sonder om te veel te wil verskil. Stel eerder belang en vra uit. Wees bedagsaam en help waar jy kan. Staan weer op as hulle vertrek. Om ouer mense te respekteer is volgens die Bybel 'n manier om God te respekteer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, disrespek is so lelik, veral teenoor ouer mense. Help my om die seniors in my lewe te eer en te help. Hulle het 'n leeftydse ervaring en gaan dikwels gebuk onder vele uitdagings. Laat my besef dat alle respek vir meerderes neerkom op respek vir U. Amen. Die Here seën jou.